Maandagmiddag het bergwindtoestande veroorsaak dat maksimum temperature gestyg het tot die hoë 30s. Oor dele van die Oos-Kaap en die Kook het 40 bereik in Nelson Mandela Bay. En dit is 'n noordweste wind wat gewaai het voor 'n koue front wat teen verwagting Dinsdag Suid-Afrika sal tref. So kom ons kyk waar gaan dit reën. Ons satellietbeeld wys hoe die koue front Suid-Afrika nader en sal teen verwagting voor die middag oor die suidweskus beweeg. Maar die koue front gaan vinnig verswak sodra hy die Wes-Kaap bereik en suidwaarts beweeg. En dan later sal hy gekoppel raak aan 'n boeligtrog en daarom sal enkele donderbuie opsteek as gevolg van die hitte en genoeg vog oor dele van die Noord-Kaap, ook 'n 30% kans vir donderbuie wat strek oor dele van die Karoo en dit sluit in die Oos-Kaap en Nelson Mandela Bay. 'n 60% kans vir reënbuie oor die Skiereiland, Kaapstad en omliggende gebiede. 'N noordweste wind sal fris waai voor die koue front 'n Dinsdagoggend oor die kusgebiede van die Wes-Kaap en dan later sal verspreide reënbuie beweeg oor die Weskus, die Skiereiland en Kaapstad, maar soos genoem die koue front gaan vinnig suidwaarts beweeg. Daarom bly dit droog in Robertson asook Lynsberg, maar oor die res van die Karoo is enkele donderbuie moontlik oor Beaufort Wes asook dele van die Wes en die Oos-Kaap en 'n 30% kans dat 'n donderbuie ook die droogte geteisterde Nelson Mandela Bay sal bereik. Oor die res van die Oos-Kaap gaan dit baie warm wees, veral oor die kusgebiede. 'N noordooste wind sal waai met 33 die middag in Oos-Londen. Dit gaan ook meestal sonnig baie warm en bedompig wees in KwaZulu-Natal. 'N lastige noordooste wind vir die kusgebiede 30 in Durban en 32 die middag in Pietermaritzburg asook Richards Bay. Miskolle aanvanklik in dele van Mpumalanga, later gaan dit meestal sonnig wees met maksimum temperature so in die middel 20s vir die Hoofveld. 'N paar wolke hier en daar in Limpopo Dinsdag, maar dit gaan 'n baie warm middag wees met temperature in die hoë 20s. En dan in Noordwes sal 'n noordewind waai teen tye, daarom gaan dit stowwerig en baie warm wees die middag met maksimum temperature ook so in die hoë 20s. In die Noord-Kaap gaan 'n wes-noordweste wind 'n taamlik sterk waai voor daai koue front, veral in dele van die Karoo met rukwinde van meer as 40 km per uur en dan later sal 'n band donderbuie strek al die pad van Appington oor dele van die Karoo. Ook windrig teen tye in die Vrystaat waar dit baie warm en stowwerig sal wees met 27 in Forrestmint, Bloemfontein en Welkom. En dan in Gauteng ook 27 in Pretoria, gedeeltelik bewolk teen tye met 25 in Johannesburg. In ons buurland gaan 'n dik band mis strek al die pad van Lüderitz tot Walvisbaai, temperature so in die middel 20s vir die kusgebiede en 'n 27 in windhoek met 'n 30% kans vir donderbuie en baie warm oor die noorde. Dan teen Woensdag gaan 'n tweede swak koue front net motreën bring vir Kaapstad, maar dit bly koelerig en donderbuie sal strek oor die sentrale dele van Suid-Afrika en die Oos-Kaap. En dan teen Donderdag verwag ons later storm weer oor dele van die Kaap-provinsie, strek oor die Karoo, die Oos-Kaap, al die pad tot by die Wildekus. Later sal donderbuie die suidelike dele van KwaZulu-Natal bereik. Wel, dis al van my. Onweer of mooi weer. Geniet jou dag.